So jou eerste hier in minus, dit is net my 8 wat kwadree is. So jy gaan jou minus skryf en jy gaan sê 8 mal 8 is dan 64. Dan is dit by hierdie 1 die hele minus 2 wat tot die mag 6 verhef word. Omdat dit 'n ewe mag is, weet ek onmiddellik my antwoord gaan 'n plus wees. En 2 tot die mag 6 is 64. So minus 64 plus 64 gee met ander woorde vir ons 0. By minus 2, daar het ek my hele minus 9 wat gekwadreer moet word, so is een ewe exponent, of weet my antwoord is 'n plus. 9 maal 9, 81. Onder die lijn het ek een minus 3 tot die mag 3, maar die minus is nie in die haakje nie, en al was hy ook in die haakje, sal dit een minus gewees het, want tot die mag 3 beteken die antwoord van die afval 19 wees. En 3 tot die mag 3 is weer 27. En dan vereenvoudig ons om so ver as ons kan, so ons kan een 9 daarin deel, kan ons iets meer daarin, of kan 24 precies daarin gaan. Nee, ek denk nie so nie, kan hy. Ja, ek gaan ons 3 keer in. Yes, so ons deel hom in en ons kry dan minus 3. Min 2 kwadraat vir die volgende eenetjie, word die minus ook gekwadreer, so ons gaan 'n plus kry en dit gaan dan 4 wees. Dan gaan ons dit maal met min 5 kwadraat, die kwadraat maak die minus weer 'n plus, 5 maal 5, 25. En onder die lijn 10 kwadraat is 100. So boor die lijn kry ek 4 maal 25, dit is 100. En ek deel dit met 100, so het antwoord is 1.
inwerking van 'n kwadraat of 'n vierkant en die derde mag wortel is die inwerking bewerking van 'n derde mag. So daarom werk dit net na die teenoorgestelde kant. Dus as ek nou min 12 gaan kwadreer, dan weet ons nou ons kry 'n minus kwadraat is 'n plus, so ons gaan 144 kry. Maar as ek plus 12 kwadreer, kry ek dieselfde antwoord, ek kry ook 144. So as ek nou vir jou sê A kwadraat is 144, wat is A se waarde? Wat gaan jou antwoord wees? Dis plus of minus 12, want het ons pas gesê, een minus 12 kwadraat gee 144, en een plus 12 kwadraat gee ook 144. So jy kan nie net sê, as die antwoord is nou 12 nie, want daar is twee moontlikhede, dit kan min 12 of plus 12 wees. So met ander woorde, as jy een vierkant wortel trek, dan sit ons altyd een plus of een minus, en ons sit dan ons vierkant wortel van ons 144 neer. So antwoord is altyd twee opties, plus of minus 12. Maar, as ek vir jou sê, die vierkant wortel van 144 is A, so ek het klaar vir jou een wortel daar oor gesit, dan sê ek vir jou, dit is die positieve wortel, dan is my antwoord net, die vierkant wortel van 144 is plus 12, want daar staan nou een plus vir my wortel, ek gee vir jou een plus. En, as ek dan vir jou sê, wat is minus die vierkant wortel van 144, dan gaan jou antwoord wees, A is nou minus 12. So as hulle klaar die wortel oorgesit het, en hulle skryf nie iets saam met die wortel nie, dan is dit altyd een plus antwoord. As hulle dan een minus voor die wortel skryf, is dit een minus antwoord. Maar as hulle sê, A kwadraat is dit, dan moet jy die wortel oorsit, en as jy die wortel oorsit, dan krijg jy twee antwoorde. Kijk, hulle op. Goed. So met ander woorde, ons sê, wortel x het altyd net een positieve antwoord. So enig iets kan daar in die x'e plek staan, as hulle wortel oorsit, dan krijg ons net een positieve antwoord, dan staan nie twee antwoorde nie. Dit is in 'n paar voorbeeld. Yeah.
by 3 punte tel, dan moet jy 3 stappe hê.